Baie welkom bij hierdie geleentheid, hierdie uitsending van Moreletta Park. En ons weet, jy is deel van ons familie, daar waar jy voor jou TV of voor jou rekenaar sit. En die woord van die Here is altijd vars, ne? Is altijd nuut. En mag Godse woord vandaag ook inspreek in jou leven. En mag jy die teenwoordigheid van die Here en van die Heilige Geest net daar beleef waar jy in jou huis is. Sê sommer vir jou hele familie om nou te komen en om saam na die woord van die Here te luister. Moet asseblief nie 6 December vergeet nie. Dis ons kerssangdienste. Ons het 4 kerssangdienste daardie dag. Maar ongelukkig is hulle allemaal reeds vol bespreek. Maar die positieve nuus is, ons gaan het online stream vir jou uitsaai en hou asseblief ons mediakanale dop. Moreletta.org is ons webblad en ander kanale sodat jy die precieze tye kan sien waar dit levendig uitgesaai word. Ai, dit is altijd zo lekker om te gee en te ontvang. Maar die Bijbel sê, is lekkerder om te gee als om te kry. En dankie dat jylle bly gee met een blymoedige, met een vreugdevolle hart. En op die skerm is die zapperkode waar jy jou bijdra vir hierdie tyd kan gee. Vooral in hierdie tyd waar mense, vooral achtergeblewe mense, dit moeilik vind om in hierdie kersttyd sekere dinge te koop, sekere benodighede. Daarom sal het goed wees om te bly gee, sodat ons hulle ook kan sien. Moet asseblief nie vergeet van die EFT's wat jy kan doen, en die bankbesonderhede sal ook op die skerm verskyn, die bankbesonderhede van die gemeente. Ons gaan vandag voort met ons reeks Loof Hom met diensbaarheid. En my collega PC Pretorius gaan die woord van die Here vir ons oopbreek. Maar voordat ons dit doen, kom ons loof en kom ons aanbid die Here nou saam met die lofprysingspan. Van ewigheid bo-wenaar.
gedagtes terug op dit wat daarbo is. En wil my gedagtes terug op U, liewe Heer. En wil my gedagtes terug op liefde en vrede. Aan U alleen wil ek gehoorsaam. Vader in die hemel, laat allemaal op aarde groot eerbied vir U heilige naam hê. Laat U nieuwe wereld toch gauw aanbreek. Allemaal in die hemel doen wat U sê. Gee dit allemaal hier op aarde wat doen. Gee ons vandag genoeg voet. Vergewe ons wat ons nie. No point of reference. You spoke to the dark and flashed out the wanderer. Goeiemôre en baie welkom. Dit is so groot voorreg om julle hier vanoggend saam met ons te hê by nommer 6 van 7 in ons reeks Loof Hom. Vanoggend is ons by Loof Hom met diensbaarheid en kom ons vra vir die Here om ons ook hierin te seën. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om U naam te kan verkondig en om meer uit U woord en deur U Gees te leer van U. Here, as ons vanoggend praat oor diensbaarheid, kom breek asseblief U woord vir ons oop. Laat ons meer en meer kan groei en kan verdiep in 'n lewe van aanbidding wat gewys word deur diensbaarheid. Here, ons het 'n intense behoefte en begeerte om naby U te wees en om U na te boots, om U na te streef en om vir die wêreld te wys hoe U lyk. Maar Here, ons kan dit net doen as ons U woorde ter harte neem en as ons weet wat U in die woord vir ons sê
oor diensbaarheid en die lewe van aanbidding. Kom breek die woord nou van ons oop en laat die Gees werk en dat elke persoon wat hierna kyk, 'n ontmoeting met U sal hê, 'n lewendige ontmoeting met die lewende Here en dat dit is wat ons lewensdoel ook is, Here, is om so U na te streef en U te soek, dat ons ontmoeting met U kan hê. Amen. Julle, ons gesels vanoggend oor diensbaarheid. En as ons begin by diensbaarheid, wil ek sommer van die begin af vir jou sê, om diensbaarheid reg te kan verstaan, moet ons iets van God se hart reg kan verstaan. Ons moet iets weet van God se hart en iets leer van God se hart en sy wese as dit kom by diensbaarheid. Een van die maniere hoe ons dit kan doen, is ons kan vir onsself vra, maar hoe lyk God se hart en God se wil vir ons lewens en sy wil vir die wêreld? As ons vra hoe lyk God se hart, dan vra ons eintlik in wese, maar wat is God se wil? Wat is God se wil vir my hart, vir my lewe? Hoe wil God hê moet ek my lewe inrig? Wat leer ek in sy woord en wat leer ek deur sy Gees? En dit kan die maklikste ook opgesom word om Jesus se woorde te gebruik in die tuin van Getsemane. Maar Vader, laat U wil geskied in my lewe en nie my wil nie. As ons gebedslewe en ons lewens van aanbidding lewens raak waar ons al hoe meer hierdie vraag en hierdie versoek begin rig aan die Here. Here, wat is U wil as het kom by diensbaarheid? Wat is U wil as het kom by 'n lewe van aanbidding? En laat U wil geskied en nie myne nie. Ek dink as ons die antwoorde op daai vraag gaan kry, gaan ons lewens baie anders lyk. As ons regtig gaan soek en gaan delf vir die antwoorde op daai vraag, dan dink ek gaan ons gebedslewe anders lyk, ons getuienislewe gaan anders lyk, ons stilte tyd saam met die Here gaan anders lyk, want hy gaan vir ons 'n klomp goed kom oopbreek en kom leer oor sy wil. En as ons dit begin in lyn bring met ons wil, dan gebeur daar 'n klomp goed. En ek dink dit is die beginpunt, die vertrekpunt as ons praat oor diensbaarheid. Ek dink nie ons kan by oor diensbaarheid praat as ons nie die vertrekpunt gebruik maar wat is die Here se wil in die wêreld en vir my lewe as dit kom by 'n lewe van aanbidding nie. En onthou, hierdie hele reeks gaan oor 'n lewe van aanbidding. En ons het al soveel weke gehoor dat aanbidding is soveel meer as om net te staan en te sing en die Here te loof en te prys met ons stemme. Aanbidding het te doen met gebed. Aanbidding het te doen met moeilike tye in ons lewe. Aanbidding het te doen met ons karakter. Dit het te doen met 'n lewenswyse wat gekenmerk word deur aanbidding. En met diensbaarheid is dit presies dieselfde. As ons praat van diensbaarheid, dan praat ons oor die Here se wil in ons lewe en ons praat daarvan om 'n lewenswyse te kweek, om 'n lewenswyse en 'n gestalte in te neem van 'n dienskneg. Die gestalte in te neem soos wat die Here wil hê ons moet leef. En dit is baie interessant dat as ons oor diensbaarheid in die Bybel praat, dan is daar 'n klomp woorde wat gebruik word. As ons na die hele Bybel kyk, ons kyk byvoorbeeld na die New International Version, die Engelse weergawe van die Bybel, dan kom die woord serving of servant kom meer as 1100 keer in die Bybel voor. In die Ou en in die Nuwe Testament. In die Ou Testament dan word die Hebreëse woord ebed gebruik. Dit is 'n woord vir dienskneg en daai woord bestaan uit twee dele. Die eerste deel van die woord dienskneg, ebed, is die werkwoord werker, om 'n werker te wees. En die tweede deel is die woord wat sê om take te kan verrig in gehoorsaamheid. Dit beteken servants belong to other people. Of servants belong to someone else. Ons sien dit in Genesis 24 vers 35. En ons sien dit in Exodus 21 vers 21 waar hierdie Hebreëse woordjie ebed gebruik word. In terme van ons lewe vandag het die woord dienskneg of om in diens van iemand te wees of om 'n slaaf te wees soos wat die Bybel baie keer praat 'n negatiewe gelaaide konnotasie aan die woord. Want ons het in die geskiedenis gesien watter skade dit al gemaak het en hoe mense dit die woord eintlik al soveel keer verkeerd gebruik het in die geskiedenis. Maar as ons na die Bybel kyk, dan skets dit vir ons 'n ander prentjie as dit kom by dienskneg en slaaf of servant of serving.
As ons mooi naar die Bijbel gaan kyk, dan kom ons achter dat hierdie woorde word nie as negatief beskryf nie. Want, hoor na watter figure in die Ou Testament word daar verwys, as hulle in dieselfde asem as hierdie woord ebed genoem word. Ons sien figure soos Abraham, in Genesis 26 vers 24 word het gebruik. Jakob, in Genesis 32 vers 4 word het gebruik. Joshua, in Joshua 24 vers 29. Rut word so genoem, Rut 3 vers 9. Samuel, een diensknecht van die Here, 1 Samuel 3 vers 9. Jesaja, die profeet, Jesaja 20 vers 3. En Daniel, Daniel 9 vers 17. Hulle allemaal word hierdie woord genoem. Moses word meer as 40 keer een diensknecht genoem in die Ou Testament, die ebed. En David, een man na Godse hart en een van die grootste figure in Israel, een van die grootste konings wat Israel nog ooit gehad het, daar word meer as 50 keer in die Ou Testament na hom verwys as een diensknecht. Iemand in diens van die Here. So as ons hierna kyk, dan kom ons achter dat hierdie negatief gelaide woord vir ons, word glad nie as een negatieve gelaide woord in die Bybel gesien, as dit kom by aan wie ek behoort nie. A servant who belongs. As ons na die Nuwe Testament toe beweeg, dan het jy seker hierdie woord ook al baie gehoor in die Grieks, dit is die doulos, en hierdie woord beteken in die Engels a master's slave, one bound to him, om gebind te wees aan hom, but also a follower of Christ, iemand wat bound to Christ is. Dit is waarmee hierdie woord in lijn getrek word. Een diensknecht, iemand wat gebind is aan hulle meester, gebind is aan hulle Here. En is dit nie toch wat ons nastreef nie? Is dit nie toch wat ons moet nastreef as ons na hierdie woorde kyk nie? Hierdie term, wat ek nou in die Engels verduidelik het, verwys na iemand wat in 'n verhouding van absolute afhanklikheid in hulle, met hulle meester instaan. 'N meester vereis 'n diensknecht sy hele en sy volle lewe, 'n volle toewyding, 'n volle commitment aan die meester. En dan is dit vir ons moeilik om onsself as diensknegte van Jesus Christus te sien nie. Inteendeel, dit is dan eintlik 'n eer om so genoem te word, soos al hierdie mense van wie ons nou al gehoor het, wat so genoem is. Daar is in die Nuwe Testament ook 'n hele paar figure waarna verwys word in die woord doulos. Moses word het genoem in Openbaring 15 vers 3 en die profete word het genoem in Openbaring 10 vers 7. Paulus dra daar die titel in Titus 1 en Jakobus dra daar die titel in Jakobus 1. Paulus noem homself 'n servant of Christ in Romeine 1 vers 1 en in Filippense 1 vers 1. Hy stel homself voor in van sy briewe, as ek is eintlik maar net 'n slaaf vir Christus. Ek is iemand wat my lewe sal neerlê, ek is bound to him. My hoogste prioriteit in die lewe is om die diensknecht te wees, om 'n lewe van aanbidding te leef wat uitloop en wat gewys word in diensbaarheid. Dis wat Paulus vir ons leer, een van die grootste figure in die Nuwe Testament. En dan kom ons by Jesus. Hoor hierdie ongelooflike woorde as Jesus homself met hierdie titel beklee. As ons in Filippense 2 vers 7 lees, hy het die gestalte van 'n slaaf aangeneem. Gelowige mense wat in Jesus glo, kan maar weet dat dit was nie vir hom 'n belediging of hy het homself nie as te belangrik gesien om homself 'n slaaf te noem nie. Ons sien op baie plekke in die Bybel hoe hy sy disippels leer oor diensbaarheid. Ons sien hoe hy sy disippels se voete was as 'n teken van diensbaarheid. Ons sien dat hy kom sê vir sy disippels, dit is hoe julle moet wees. Dis waarna julle moet streef. Julle moet streef na 'n lewe van diensbaarheid.
En dis hoekom hierdie thema van vandag, loof hom met diensbaarheid. Een thema is wat so geresoneer het met my, want dit was so makkelijk geweest om uit die Bybel uit al hierdie gedeeltes en gelykenisse en vertellinge en prediking van Jesus te sien oor diensbaarheid. Dit was wat in sy hart geleef het. En as dit in sy hart geleef het, hoe kan ons dan anders as dat dit nie in ons harte ook leef nie? Die ander woord wat in die Nuwe Testament gebruik word, saam met die woord doulos, is die woord diakonos. 'N diakonos, 'n baie bekende Nuwe Testamentiese term, wat as werkwoord vertaal kan word met to serve, to wait at a table, of to wait a table. Jesus noem homself ook hierdie selfde woord in Matteus 20 vers 28 en in Markus 10 vers 45, waar daar geskrywe staan, so is dit ook met die seun van die mens. Hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. Hier noem Jesus homself ook die ander Griekse woord wat gebruik word vir dienskneg. Hy noem homself 'n diakonos. En 'n diakonos in die Nuwe Testament vervul baie funksies. Hulle praat oor gasvryheid teenoor mense in Matteus 8 vers 15, iemand wat mense innooi, iemand wat bereid is om hulle te dien. Daar word gepraat oor Martha in diens van mense, soos genoem in Johannes 12 vers 2, waar sy bereid was om te dien. Dit is ook waar ons die woord diaken vandaan kry, in 1 Timoteus 3 vers 10. 'N diaken moet iemand wees wat dien in 'n gemeente. En dan ook 'n baie belangrike teks. Hierdie woord diakonos word gebruik as iemand wat ander mense met die geestelike gawes bedien. 1 Petrus 4 vers 10 en 11, ek lees vir ons vers 10, as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen, namate hy 'n genadegawe ontvang het, die ander dien. Jesus leer selfs vir ons dat sy gawes wat hy uitdeel aan elkeen, is daar om die kerk en die gemeenskap van gelowiges en die mense rondom ons te dien. Dis nie vir ons eie waan of vir ons eie ego of om na onsself te kyk nie, dit is daar om 'n lewe te leef van diensbaarheid. Dit is hoe belangrik het vir Jesus is, dat hy selfs die geestelike gawes wat hy kom gee deur sy gees in lyn trek met diens. Dit sê hierdie teks vir ons baie mooi. En Jesus word ook in Hebreërs 8 die hoëpriester genoem. En dan sê die teks vers 1 tot 3 vir ons, die hoofsaak wat gesê is, is dit, ons het 'n hoëpriester, een wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemel. Hy is bedienaar van die heiligdom, die ware verbondstent, wat die Here opgerig is en nie deur 'n mens nie. Elke hoëpriester word aangestel om gawes en offers te bring, en daarom moet ook hierdie een iets hê om te offer. As hulle van Jesus praat, as die hoëpriester, hy is die bedienaar van die heiligdom. En nou is dit hier waar dit baie interessant ook raak. Die woorde wat gebruik word vir dienskneg, om diensbaar te wees, word in die Bybel ook beskryf as 'n mens se hart van aanbidding. As die mens 'n hart van aanbidding het, dan word dit in die Bybel in lyn getrek met diensbaarheid. Met ander woorde, aanbidding word in lyn getrek met gehoorsaamheid en met diensbaarheid. En hierso is die volgende tekste wat dit vir ons leer in die Nuwe Testament. In Handelinge 24 vers 14b, dan sê daar, ek dien die God van my voorvaders volgens die leer van Christus. Ek dien volgens die leer van Christus. Ek dien in gehoorsaamheid met wat Christus vir ons kom leer het, met wat hy vir ons kom wys het. Dit word ook in lyn getrek om die evangelie te verkondig. Ons wat hierdie hooftaak het om die evangelie te verkondig aan 'n wêreld in nood, aan 'n wêreld en mense wat die Here nie ken nie. Daar word in Romeine 1 vers 9 gesê, God wat ek met hart en siel dien deur die evangelie van sy seun te verkondig. God wat ek met hart en siel dien deur die evangelie van sy seun te verkondig. Die verkondiging van die evangelie is 'n lewe van diensbaarheid.
Dit maak jou een diensknecht van Jesus Christus. En as ons deur die Gees van God aanbid, dan is ons ook bedienaars in wese. Filippense 3 vers 3. Ons wat deur God sy Gees dien. Ons wat op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie. Ons wat deur die Gees van God dien. En dit laat die vraag by ons. Gees van God wat in ons woon, hoe kan ons dan anders as om 'n hart aan te neem van diensbaarheid en ander mense bo onsself te stel? En ek weet nie van jou nie, baie keer as dit goed gaan in my lewe, dan sukkel ek nie om dit te doen nie. Baie keer as die Here nie so baie uitdagings oor my pad bring of die wêreld so baie uitdagings oor my pad bring nie, dan sukkel ek nie om dit te doen nie. Maar baie keer as dit moeilik gaan, as dinge nie gaan soos wat ek het altyd wil hê nie, as ek nie baie keer my eie wil kry nie, en die oomblik wat die fokus so bietjie geskuif word na myself toe, na my eie wil toe, dan raak hierdie goed vir my al hoe moeiliker. Dan vind ek myself in situasies waar ek foute maak en sonde doen en mense nie reg hanteer nie, want het gaan eintlik oor my eie wil. En dis hoekom ek in die begin gesê het, is ons op soek na ons eie wil of is ons op soek na die wil van die Here? Want as ons op soek is na die wil van die Here, hier is die wil van die Here. Die wil van die Here kom leer vir ons 'n lewe van dankbaarheid, van diensbaarheid. 'N lewe van leeg word van onsself en van onsself neerlê en van weggee van onsself. 'N lewe waar ons onsself nie hoor as ander moet stel nie, inteendeel, waar ons ander hoor as onsself moet ag, sê die Bybel. En wanneer ons na al hierdie bewyse kyk, dan kom ons agter dat dit nie net iets is wat ons sommer stilweg kan probeer vermy nie. Dat dit net iets is wat ons na die agterste sitplek in ons lewe toe kan skuif nie. En dat dit net iets is wat in die pad kan kom staan van as het oor ons eie wil begin gaan en oor ons eie wese begin gaan nie, maar as het oor die Here gaan, is hierdie ononderhandelbaar in 'n gelowige kind van die Here se lewe. En daarom moet ons osself motiveer, ons moet mekaar motiveer, ons moet vir mekaar sê hoe belangrik is hierdie goed as ons na die hart van God kyk, as ons na die wese en die hart van Jesus Christus kyk, was sy wese gewees om te kom, om te dien, om die wêreld te dien deur sy lewe op te offer, 'n losprys vir baie, iemand vir wie dit nie te veel moeite was, om sy lewe neer te lê in diens van ons klein, nietige mense nie. Ek sluit af met die gedagte van 'n diensknegt wat uitverkoop is aan sy heerser. 'N diensknegt wat uitverkoop is aan die een aan wie hy behoort. En aan wie behoort jy? Jy behoort aan Jesus Christus. Hy het jou met 'n duur prys kom koop en betaal. Jy behoort aan hom. En daarom is jy uitverkoop aan sy wil. Daarom is jy uitverkoop aan wat hy vir jou lewe wil hê. Daarom kan ons nie anders as om vir onsself te vra, wat lê in die hart van Jesus? Wat moet ons doen om hom na te boots? Wat moet ons doen om in sy voetspore te volg? Ons moet 'n lewe van diensbaarheid leef. En ek sê dit nie genoeg vir myself nie. Ek fokus in my eie lewe nie genoeg daarop nie, want die eie ek staan nog baie keer te veel op. En dan maak ek foute. En ek kom mense te na. Want ek soek baie keer nog steeds my eie wil en nie die hart van Jesus nie. In Matteus 25 word daar drie gelykenisse vertel. Drie profetiese redes wat Jesus vertel. As hy praat oor die eindtyd en as hy praat oor ons gawes en ons talente, as hy praat oor ons lewe hier op aarde. Die tweede gelykenis wat hy vertel is die gelykenis van die muntstukke. En julle ken dit. Dis die meester wat op reis gaan. Hy gee vir drie van sy werkers muntstukke. Vir die een gee hy 5, vir die ander 2 en vir die ander 1. En as die meester terugkom, dan het die een wat 5 muntstukke gehad het, daarmee gewoeker en gewerkskaf. Dit gaan natuurlik oor 'n gelykenis van talente en wat die Here vir jou gee en wat jy daarmee maak op in jou tyd op aarde. En dan sê die meester vir hom die volgende woorde, hy sê mooi so, jy is 'n goeie en getroue slaaf, oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel, kom in en deel in my vreugde. Is dit nie wat ons lewensdoel veronderstel is om te wees nie? Is dit nie wat ons eerste prys moet wees? Dat as ons eendag voor die koning van die koning staan, dat hy vir ons sal sê mooi so, jy was 'n goeie en 'n getroue diensknegt. Jy was 'n goeie en 'n getroue slaaf. Hoekom? Want jy het die wil van jou meester uitgevoer. Jy het die wil
van jou Here uitgevoer. En ik weet nie van jou nie, maar as my grootste levensdoel kan wees, om eendag voor die Here se troon te kan staan, en dat hy vir my kan sê, mooi so, jy was 'n goeie en 'n getroue dienskneg, is dit al waarvoor ek my hele lewe lank sal wil streef. En mag dit ook so wees met jou, en mag dit so wees met ons kerk, en met elke gelowige, wat die woorde van die Here ernstig opneem. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons so baie uit die woord kan leer oor ons levensdoel. En Here, ons levensdoel is niks anders, en niks meer of niks minder, as die hart en die kern van wat U vir ons wil kom leer, oor hoe ons 'n lewe van aanbidding moet leef nie. As ons in hierdie reeks praat oor 'n lewe van aanbidding, Here, dan weet ons, om 'n lewe van aanbidding te leef, moet ons sê, loof hom in totale diensbaarheid. Here, kom maak dit waar in ons lewens. Kom breek alles af wat nie van U is nie. Kom breek ons eie ek af, Here. Laat dit nie oor ons wil sal gaan nie, maar oor U wil. Dat ons meer vir U sal vra. Laat U wil in ons lewens geskied en nie ons eie wil nie. Here, laat ons prioriteite sal wees wat U prioriteite is. En dat ons net sal wil doen wat ons Here en ons Meester vir ons sê om te doen. Dat ons 'n lewe van diensbaarheid kan leef. En Here, daar waar ons tekort skiet, vra ons om verskoning. Ons vra vergifnis vir waar ons tekort skiet en waar dit maar eintlik oor onsself gaan. Waar ons emosies opborrel en ons nie kry wat ons wil hê nie, Here. En dan vergeet ons baie maklik dat die mense rondom ons, wie U aan ons toevertrou het, ons naaste, is die wie ons moet dien. Is die wie ons hoor as onsself moet ag. Is die wat 'n belangriker plek moet kry in ons gedagtes. En Here, laat ons dit alles in gehoorsaamheid sal doen aan U woord en aan die Gees en aan wie U is in ons lewens. Ons loof en ons prys U vir wie U is en ons vra dit in die mooiste naam wat ons ken, die naam van Jesus Christus. Amen. Mag jy geseend wees. Mag jy iets ervaar en die seën ervaar van 'n lewe van diensbaarheid. Mag die Here se teenwoordigheid by jou wees en mag dit jou in staat stel om jou eie ek een kant toe te skuif en 'n lewe van diensbaarheid te leef. Mag die Here jou seën op jou pad waar jy ander hoor ag as jouself. En mag dit die vrug afwerp wat vir God goed en aanneemlik is. Mag die Here jou seën en vir jou kom sê, mooi so, my goeie en getroue dienskneg. Amen. Thank you.